Vir maande lank was Hoërskool Blinkklip in Postmasburg, Noord-Kaap, sonder elektrisiteit. In donker klaskamers moes onderwysers onderrig gee en leerders probeer leer, sonder lig, sonder tegnologie en sonder die basiese geriewe wat leer bevorder. Maar toe gebeur iets buitengewoons. 'n Groep vroue uit die gemeenskap het opgestaan. Hulle kon nie langer toekyk nie en het besluit om in te gryp. In 'n gemeenskapsvergadering het hulle die skool se situasie onder die aandag van 'n plaaslike gemeenskapstrust gebring. Hul moed en vasberadenheid het vrugte afgewerp. Verlede week het die trust 'n groot bedrag aan die skool oorbetaal in uitreiking wat verseker het dat die elektrisiteit herstel word en dat onderrig weer normaal kan voortgaan. Een van die vroue vertel: Ek wil net dankie sê aan die gemeenskap van Postdene, die vroue van Postdene wat opgestaan het om 'n verskil te maak in die gemeenskap van Postdene. Ons het gekom en gebesluit ons gaan 'n vrouegroep stig en al die probleme van Tsantsabane op ons skouers vat. En die vroue wat saam met my vanmôre hier staan, is regtig ystervrouens. Ek noem hulle ystervrouens. My dank gaan vanmôre ook aan die gemeenskap van Tsantsabane wat vir ons gehelp het met hierdie besigheid. Ons is vanmôre trots ons input wat ons gelewer het dat die skool se krag vanmôre aan is. Soos almal weet, die skool se krag was vir meer as 6 maande af. En vanmôre kan ons met trots by Hoërskool Blinkklip staan en ons self op ons skouers klop en vir ons sê ons is baie trots dat ons vanmôre hier kan staan en ons is nie bang om uit te gaan en te gaan veg hier buite vir alles wat verkeerd gaan in Tsantsabane. Ons is bereid om te gaan tronk as ons moet gaan tronk, maar ons gaan nog steeds fight vir dit wat reg is in Tsantsabane. En ook vir die rol wat die media speel, vir alles waar ons betrokke is, wil ons ook vir die media sê baie dankie, omdat hulle te alle tye daar is vir ons. En dan ook wil ek vanmôre met trots hier staan en vanmôre ook kan sê vir die Here dankie dat ons dit gemaak het tot hier toe. En ek weet die Here gaan nog altyd saam met ons stap met hierdie pad. Ons gaan nie net stap om te beklei nie, maar ons gaan stap in die naam van die Here. En ons gaan die volle wapenrusting aantrek van die Here as ons hier uitstap na elke probleem toe. Want dan weet ons die Here gaan ons beskerm en ons gaan alles moontlik maak in die naam van die Here. Baie dankie, Blinkklip. Goeiemôre die gemeenskap van Postmasburg, Tsantsabane. Soos jy weet is die skool is nou al vir 6 maande sonder elektrisiteit. Danksy die ingryping van die gemeenskap wat 'n daadwerklike poging aangewend het om te verseker dat hierdie skool se ligte aangaan. Die skole wil hulle baie dankie sê vir julle se onversigtige diens en hulle insette en hulle moontlik gemaak het. 'n Verteenwoordiger van die Tsantsabane bekommerde groep het ook die vroue geloof. Namens die Tsantsabane konsilgroep is ons vanoggend baie dankbaar vir die oomblik is 'n paadjie wat ons ook gestap het hier saam met Blinkklip skool in krisistye. So ons is regtig bly dat daar lig deurgekom het en ons gee die Here al die eer daarvoor dat dit moontlik gemaak is en ons dank die gemeenskap asook die ystervroue wat opgestaan het en dit gepersoon het om dat hierdie oomblikke werklikheid raak. Ons sê vir almal baie dankie, ook sodat die onderwysers kan konsentreer op onderwys en die leerders kan konsentreer op learning. Jy weet, so ons glo die jaar en die sustainability van die skool is in goeie hande en ons dank elkeen vir hulle se bydrae vir die skool dat die ligte en krag nou weer aan kan wees en ons kyk vooruit vir groter dinge vir Blinkklip Senior Sekondêre Skool. Blinkklip is aan ons hart, is ons skool vir al die jare en hy speel 'n groot rol in die ontwikkeling van die gemeenskap. Ons sê vir almal baie dankie. Maar daar's ook 'n ongemaklike waarheid. Rondom Postmasburg werk verskeie groot myne, almal met sosiale verpligtinge om in die gemeenskap te belê. Tog het nie een van hulle hierdie geleentheid gebruik om in te gryp nie. Terwyl reuse industrieë stilgebly het, het gewone vroue met buitengewone dade verskil gemaak. Die storie is nie net oor elektrisiteit nie, dis oor gemeenskapsgees, oor moed en oor wat moontlik is wanneer mense omgee. Hoërskool Blinkklip se ligte brand weer, danksy vroue wat opgestaan het. Hierdie nuusbulletin was moontlik gemaak deur ons getroue adverteerders wat die waarde van gemeenskapsjournalistiek verstaan en ondersteun, gebring deur Horizon Media in Postmasburg, Noord-Kaap.